Goeiemôre Graad 12s. Baie welkom by les 4. Les 3 was die video gewees wat ons gekyk het. Kom ons kyk net heel eersens na die huiswerk van les 2, die gevolge van die Soweto opstand wat jy moes gaan navors het. Nou die geweld en onluste het reg deur die land versprei. Verskeie optogte en betogings is gereël en die jeug gaan nie meer skool toe nie. Hulle dwing ook ouer mense om deel te neem aan hierdie optogte van hulle. Die swart mense word gedwing om nie blanke besighede te ondersteun nie. Suid-Afrika word die muishond van die wêreld. Boikotte en sanksies word teen Suid-Afrika ingestel. 'N Groot klomp van die jeug verlaat Suid-Afrika as politieke vlugtelinge om in die buiteland te gaan studeer. Baie jong mense sluit ook aan by MK of Umkhonto we Sizwe, die militêre vleuel van die ANC, en hulle kry opleiding in die buiteland, byvoorbeeld China en Rusland. Nou, organisasies wat druk op Suid-Afrika gesit het om van die apartheid ontslae te raak, is die Britse anti-apartheidsbeweging of die BAAM of die AAM, die Ierse anti-apartheidsbeweging, die IAAM, die Free Nelson Mandela campaign wat in Engeland, in Londen, Engeland plaasgevind het by die Wembley Stadion. Sportboikotte is ingestel, kulturele boikotte, ekonomiese boikotte en akademiese boikotte. Nou, buitelandse druk teen die apartheidsregering. In die eksamen in vraestel 2 is dit 'n lang vraag. Nou die wêreld se reaksie teen apartheid. In Afrika het die apartheidsregering sy lidmaatskap aan die Statebond in 1961 kwytgeraak. Dit het tot 'n gevolg gehad dat verskeie handelsbande met ander Afrika-lande verbreek is. Die enigste Afrika-lande wat hulle handelsbande behou het, was die Portugese kolonies, Mosambiek en Angola. Met die stigting van die Organisasie vir Afrika Eenheid, of die OAE, in 1963, is Suid-Afrika se apartheidsbeleid skerp gekritiseer, en Suid-Afrika was dan ook nie deel van hierdie OAE nie. En Suid-Afrika se eerste minister B.J. Foster het wel probeer om diplomatieke bande te smee met verskeie Afrika-lande. Nou met die res van die wêreld, ten spyte van pogings om Suid-Afrika se beeld in die buiteland te bevorder, is min reg gekry. Die volgende gebeure het die isolasie van Suid-Afrika aangehelp. Die Sharpeville-slagting van 1961, julle sal onthou uit julle graad 9 werk, waar dit gehandel het oor die paswette, mense betoog het oor die pasboekwet en toe die om rondom die polisiestasie bymekaar gekom het waar die polisie toe hulle begin skiet het en dan so ook die Soweto opstand wat jy die video oor gekyk het in die vorige les. Die Verenigde Volke organisasie of die VVO het ekonomiese sanksies teen Suid-Afrika ingestel en dit het behels dat lidlande van die VVO handel mag dat lidlande van die VVO nie handel mag dryf met Suid-Afrika nie. En dit het tot gevolg gehad dat buitelandse beleggers of hulle aandele in Suid-Afrika verkoop het of hulle steun heeltemal onttrek het. Nou anti-apartheidsoptogte is reg deur die westerse wêreld gehou van die vernaamste organisasies wat deur die wêreld ingestel is. Teen Suid-Afrika was die Britse anti-apartheidsbeweging, soos wat jy seker sou gesien het in jou huiswerk, die IAAM of Ierse anti-apartheidsbeweging en die Free Nelson Mandela campaign. Die volgende boikotte is ook ingestel: sportboikotte, kulturele boikotte, ekonomiese boikotte en dan wat daar moet bykom is die akademiese boikotte. Nou pogings tot hervorming is ingestel. In 1983 het PW Botha die driekamerstel ingestel. Nou dit het behels dat kleerling en indier mense stemreg gegee is, maar swart mense is egter nog steeds uitgelaat. In 1985 verwag die wêreld grootskaalse veranderinge tydens die Rubicon toespraak van president Botha, maar hy maak egter geen noemenswaardige veranderinge nie en die wêreld kritiseer Suid-Afrika weer eens. Nou jou huiswerk vir hierdie les. Gaan skryf asseblief vir my 'n opstel. Nou, dit handel oor die volgende. Internasionaal was die reaksie op apartheid fenomenaal. Invloedryke wêreldleiers het hulle ongelukkigheid uitgespreek rakende apartheid en het konstant Suid-Afrikaners sowel as ander mense reg oor die wêreld aangemoedig om apartheid te beveg. Nou, in die lig van die bogenoemde stelling,
verduidelik tot watter mate die verskillende vorme van internationale weerstand deur die anti-apartheidsbewegings die Suid-Afrikaanse regering gedwing het om van sy apartheidsbeleid afstand te doen in die laat 1980s. Ondersteun jou argument deur te gebruik te maak van relevante bewyse. Jy kan ook gaan kyk na die volgende bronne om jou te help, as ook jou handboek en die video wat jy gekyk het. Dit is dan al vir vandag. Sterkte met die opstel. Gaan in vrede.